Ramaphosa het inwoners opnuut beter dienslewering beloof. We are going to make sure that ons bring Greenpoint terug na die INC. Ja! Because you were lost. Ja! Inwoners is nie oortuig dat hulle griewe aandag gaan kry nie. Die plek waar die president vandag opkom, is donderdag begin skoonmaak na 25 jaar. Is die plek vir die eerste maal skoongemaak. Hoe kom nou van die president kom word die plek skoongemaak? Hulle kan dit pas maar so gelos het dat hy gekom het en gekyk het, want hy het hulle gevra om skoon te maak. Die ding is, hy gaan mense sê om dinge te doen, maar niemand doen wat hy vir hulle vra nie. Die leier van die Good Party, Patricia de Lille, het haar veldtog in 3 townships in Kimberley in die Noord-Kaap gevoer. De Lille glo haar party kan goed vaar in sy eerste plaaslike regeringsverkiesing. Sy het deur tot deur besoeke in die townships Groenpunt, Galishiwi en Rodepan gedoen. Ons is baie gelukkig met die groei van Good hier in die provinsie. Ons kom nie na die provinsie toe nie om diegene te blameer en diegene te blameer nie. Ons mense is al reeds siek en sat van politieke leiers wat net mekaar blameer. Ons kom met 'n plan. Ons kom met oplossings hoe om dinge reg te maak. Good glo, sy manifest stel armes en hulle lewensomstandighede voorop. Inwoners is ongelukkig oor gebrekkige dienslewering. Een van die gruwe wat ons het in Rodepan is die hoogkaragtariewe. Ons kan nie uitkom met die kraggie. R100 se krag kry jy 40 units en baie van ons jong mense is werkloos. Die DA-leier John Steenhuisen het op sy beurt Appington in die Noord-Kaap besoek. Die DA teiken die dorp vir sy ekonomiese potensiaal. Steenhuisen sê die uitdagings hier is massief, maar nie onoorkombaar nie. Ons verheer dat hierdie munisipaliteit 'n punt van ontwikkeling in die Noord-Kaap sal wees. Dit al die dinge wat reg is, wonderlike rivier, wonderlike mense, wonderlike uitsig en ek dink daar's groot geleenthede vir wonderlike ontwikkeling wat werk na hierdie mense in hierdie dorp kan bring. DA-ondersteuners hoop die party gaan verandering teweegbring, sou hy verkies word. Probleme wat ons face is, daar is die werkie, die werkloosheid is groot hier by ons. Kinders word mishandel, vroue word mishandel. Wat die onafhanklike verkiesingskandidate betref, is die meeste in KwaZulu-Natal. In die eThekwini Metro is 53 onafhanklike kandidate geregistreer met meer as 300 in die provinsie. Heel party van hulle het hulle mikpunte in Durban uitgestippel.